'N Blinde man langs die pad het eendag iets gedoen wat 'n hele skare nie gedoen het nie. En dit het alles verander. Die skare het gestap, die skare het gepraat, die skare het aangegaan asof hy nie eers daar was nie. Maar Bartimeus, hy het uitgeroep: "Seun van Dawid, Jesus, wees my barmhartig." En toe probeer die mense hom stil maak. "Bly stil. Jy steur hom. Hy het nie nou tyd vir jou nie." Maar Bartimeus roep harder. En Jesus staan stil. Dalk voel dit vir jou asof almal om jou aangaan, asof jou gebed die lug nie eens bereik nie, asof niemand jou sien nie. Maar Jesus hoor jou. Net soos hy vir Bartimeus gehoor het, hoor hy vir jou vandag. En hy vra vir jou dieselfde vraag: "Wat wil jy hê moet ek vir jou doen?" Markus 10 vers 52 sê Jesus vir Bartimeus: "Gaan, jou geloof het jou gered." Dadelik het Bartimeus gesien. Nie volgende week nie, nie môre nie, dadelik. So staan op vandag. Roep vandag. Jou geloof kan alles verander. As hierdie woord jou geraak het, volg ons en tag 'n vriend in die kommentaar. Elke Vrydag wen een persoon 'n gratis kopie van die boek Yeshua uit slawerny. En onthou, staan op in Jesus se naam en wees sy getuienis.